Morgen met ons praat, as ek vanmorgen die boodskap titel wil gee, ek gaan het eigenlijk doen in twee dele. So vandag is deel 1 en volgende sonder sal ek deel 2 doen, want as ek alles doen, gaan het te lang vat. Maar ek wil hierdie vraag vraag, gaan daar werkelijk een wegraping wees? Gaan daar werkelijk een wegraping wees? En toe ek hierdie onderwerp kry, vraag vir die, maar Here, ek het al so baie oor die wegraping gepraat. En eigenlijk waar die gesprek kom is, dat daar is baie mense wat die eers weet, wat die wegraping is nie. Daar is baie mense wat geen idee daarvan nie. En julle wat in hierdie gemeente is, is eigenlijk gelukkig, want ek het al van die begin af preek ek dit, en ek preek het baie. Maar weet julle hoe min word die wegraping werkelijk gepreek? Op pad hierin, nou julle, allemaal ken van ou François daar achter, waar die cameraman is, julle daar op die live met, hallo sê vir François, hy doen vir julle die camerawerk en die klankwerk daar achter. Nou, en ek praat met François, en ek vraag toe vir hom, net so toevallig, en hy het gesê, ek mag hom as een voorbeeld gebruik, so ek pik jy op die oukie nie, ek wil het vir julle wys, waarvan ek praat dat het daar bewys is, dat het bevestiging is van wat ek sê vanmorgen. En ek vraag vir François, verstaan hy wat die wegraping is en wat het behels? En hy sê vir my, hy is nie heeltemal seker nie. En ek vraag vir hom, François, sê gaga vir my, toe jy in die kerk was, het jy nog nooit die boodskap van die wegraping gehoor nie? En François, ek gaan nie die kerk, die denominatie noem waarin hy was, maar hy is een Pinksterkerk. Hy sê vir my, was 7 jaar na François, wat hulle in die kerk is, in 7 jaar se tyd, het hy nog nooit een boodskap daar oor gehoor, oor die wegraping nie. In een Pinksterkerk. In die tydperk van 7 jaar, wat hy in die spesifieke kerk is, het hy nog nooit gehoor van die wegraping nie. En dit is vir my skokkend. En ek wil vir jy sê, daar is baie mense daar buiten. En kom ek vir jy sê, die rede ook, hoekom ek ook vanmorgen hierdie boodskap wil preek, is, dit is een baie veel besproke onderwerp. En daar is baie misinterpreterende onderwerpe rondom die wegraping. En ek het al baie van hierdie goed al aangespreek in die verlede. Jy kan, ek dink ek het meer preke gedoen die wegraping as oor enig iets anders. En daar is so baie stryery daar oor. En ek wil vanmorgen gaan kyk, gaan daar werkelijk een wegraping wees? Wat die mense mis, is die punt is, dit gaan nie so seer oor wanneer die wegraping gaan plaasvind nie. Dit gaan oor, gaan waarom moet die wegraping plaasvind. En in vandagse tyd stry allemaal oor wanneer die wegraping gaan plaasvind. Dit allemaal fokus so oor die merk van die dier en oor al die goed, die vaccines en die eindtyd en die goed. En allemaal is so gepla oor die tekens. Hulle is so gepla. Weet jy wat, nadat het Jesus vir ons gesê, ons moet onsself behep met die tekens nie. En ek vandag vir julle wys wat het Jesus geleer. Ek wil vanmorgen, ek gaan werkelijk een wegraping wees. En vanmorgen wil ek vir jou eindelijk die vraag vraag, waarom moet daar een wegraping wees? En dis eindelijk, want as ons kan uitfigure, waarom moet daar een wegraping wees, dan gaan ons verstaan, gaan ons die vraag en antwoord, gaan een werkelijke wegraping wees. Die vraag vir wanneer die wegraping gaan plaasvind, is eindelijk irrelevant. Dit is eindelijk een irrelevante vraag om te vraag. Want een stry voor die verdrukking, ander een stry in die middel van die verdrukking, een stry aan die einde van die verdrukking. Maar, allemaal is eens gesin, dan moet die wegraping wees, maar hulle stry, hulle so behep oor wanneer het gaan plaasvind, is dat hulle mis die punt oor hoekom moet het plaasvind. En as jy dit gaan antwoord oor hoekom jy dit moet plaasvind, gaan jy ook sommer uitfigure wat die een van die sienings is reg. Dan kom jy ook op. En nou wil ek ook nog een bietjie verder gaan. Nou, en ek wil vanmorgen een stelling maak. Om te sê, want as baie mense ook al buiten wat sê, maar ons glo nie in die wegraping nie. Dit wegraping kom in die Bybel voor jy, want die woordjie wegraping staan in die Bybel. Ons glo nie in die wegraping nie. Ek wil vir jou sê, dat, en ek gaan vanmorgen dit vir jou wys, want vanmorgen gaan ek kyk oor, het Jesus gepraat oor die wegraping? Ek gaan vanmorgen kyk na Jesus' bediening. Ek gaan kyk vanmorgen na Jesus self. En Ek gaan so bietjie meer in detail ingaan oor sekere goeders, wat ek in die verlede nie oor ingegaan het nie. Maar, as ons gaan kyk na Jesus self, hy het die wegraping geteach. Ja, ek wil vir jou sê, as jy nie die wegraping in jou theologie of jou verstaan van die woord het nie, wil ek vir jou sê, dat jy die verkeerde Jesus.
Dit is een ernstige stelling wat ik hier maak. Als je niet die wegroeping in je theologie het nie, is je bezig met de verkeerde Jezus. Nou weet ik een klomp mensen, en ek sal nie denominaties uitsonder hierso nie, maar als baie denominaties, wat sê, maar ons geloof nie in die wegroeping nie. Ons geloof nie in een eenmalige wederkomst. Wel, Jezus kom eenmaal terug aarde, maar het gebeur in twee fases. Maar die punt is van die wegroeping, als je dit niet in jou theologie het nie, is jy bezig met een verkeerde Jezus, want die Jezus van die Bijbel het self geleer in sy eie bediening ook oor die wegraping. Ek gaan het vanmorgen vir jou wys, hoe het Jezus dit gedoen. Nou, alles op die aarde is een voorskou van dit wat gaan plaasvind. En zelfs alles in die Bijbel het betekenis en is daar een rede voor hoekom dit in die Bijbel geskryf is. Nou, een ding wat ek vandag sê, onthou julle, ek het ons dit gesê, dat mense so gebehep oor wanneer die wegraping gaan plaasvind. En hulle is so gefokus op die eindtijd, op die tekens en op die dinge, dat hulle mis die punt en die doel oor waarom gaan daar een wegraping wees. Na? En mense se mentaliteit vandag, en dit is regtig so, hulle kan maar vir my sê wat hulle wil, maar allemaal preek dieselfde boodskap vandag, maar niemand preek die boodskap wat belangrijk is nie. As ons mooi gaan luister, die wegraping is nie daar om een mense oordeel vry te spring nie. Want allemaal is so behep oor die merk van die dier. En die goeders en oe, en hulle is behep met een mense oordeel wat hulle moet wegspring. Wat hulle moet vry spring. Maar hulle vergeet, dat die doel, een van die doelen van die wegraping is om Godse oordeel vry te spring. Hulle is meer behep met die mense oordeel as oor Godse oordeel. En as jy bietjie mooi gaan dink oor wat ek nou vir jou sê, dan gaan dit vir jou sens maak. Nou wat is die wegraping? Eerstens, vir mense wat nie weet wat die wegraping is nie. Dit is wanneer Jezus Christus gaan terugkom om sy kinders te kom haal, sy bruid te kom haal. En ek gaan nou vandag vir julle hoekom ek het in pertinent die bruid noem. Ek gaan vandag in baie detail, ek het in die verlede dit kortliks behandel, maar ek gaan vandag in baie detail gaan kyk na die Joodse bruilof. En ek gaan vandag vir julle wys wat het Jezus geleer vanuit die Joodse bruilof. En dit gaan julle vandag baie bless. Ek weet het gaan, geloof my, julle wat die Joodse bruilof al baie van julle wat ken, julle gaan vandag ook goedkies hoor wat julle nie geweet het nie. Nou, die ding is, ons gaan vandag bietjie daarna kyk. Want Jezus gaan kom om sy bruid te kom. Nou, ek het gesê, die wegraping, een van die wegrapingse doele is om Godse oordeel vry te spring. Net om gauw vir julle te wys. Mense is so behep om die mense oordeel vry te spring. Bedoelende van, wat ek gesê, die merk van die antichrist, die al die goeders. Hulle fokus so op dit. Maar hulle mis die doel van die wegraping om Godse oordeel vry te spring. Wat is Godse oordeel? Wat gaan gebeur in die tyd, na die wegraping? Die 7 seels, die 7 skale en die 7 bassyne. Nou net of julle net nog een ding te wys. Die eerste seel wat oopgemaak word, die eerste oordeel van Gods, is die antichrist wat geopenbaar word. Die antichrist is oordeel van God. Dan moet die bruid al klaar weg wees. Die woord gee dit vir ons duidelik. Die bruid kan nie op die aarde wees as die antichrist hier gaan wees nie. En dit alleen kanselleer 90% van die sienings vandag uit. Weet julle dat ek het gaan kyk na statistiek, en dit is nogal skokkend, en ek praat van wereldse statistiek, dat in die Christen gemeenskap is daar omtrent 1% van die prediking wat handel oor die wegraping. 1%. Terwyl die Bybel, 3/4 van die Bybel, handel oor Bybelse profesie. Maar die meeste preke wat vandag uitgaan, preek nie oor Bybelse profesie en oor hierdie dinge nie. Dit handel oor allerlei ander dinge. Daarom wil ek vir jou sê, as jy nie die wegraping in jou teologie het, nie is jy bezig met die ander Jesus. Want Jesus self het daarvan gepraat. Nou kom ons gaan kyk 'n bietjie na 'n Joodse bruilof. Nou ek wil eintlik 'n bietjie meer definieer. Ek wil eintlik sê daar 'n Galileese bruilof, 'n antieke Galileese bruilof. Nou Jesus se bediening, 3/4 van sy bediening of meerderheid van sy bediening het afgespeel rondom Galilea area. Hulle het om kyk Jesus se disippels van waar was hulle gewees? Van Galilea. Onthou hulle toe Jesus opgevaar het hemel toe, wat het die engele vir daai manne genoem, hoe die engele hulle beskryf het, gesê, Galileese manne.
En Jesus' bediening het grootliks beweeg rondom die see van Galilea. Dis hoekom hulle noem Galilea. Dis al die gebiede rondom die see van Galilea. Dit is eigenlijk een baie groot area, want dit sluit in plekke soos Kapernaum. Nou, as julle gaan lees van Kapernaum, wat Jesus van gesê het, dat hy oordeel oor Kapernaum gesprek en gesê het, jy sal tot in die aarde toe af, neerdal, en so, in Kapernaum, hy het getref, later getref, deur 'n baie groot aardbewing, in die ruïnes van Kapernaum, lê nog daar, hy het gepraat, as ons praat, Maria Magdalena, Magdala, is Maria van Magdala, Maria Magdalena, is Maria van Magdala, Magdala, is een klein gemeenskapie, langs die see van Galilea, as ons denk aan die besetene van Gadara, Gadara is ook, as jy nou so om die see van Galilea beweeg, jy het Tiberias, jy het Nazareth, wat bykie eentje af verder is, ja, dan het jy Gadara, aan die andere kant is, waar jy meer in die noorde kant gaan, is na die Golan gedeeltes toe, die Golan hoogtes toe, jy het, dan het jy Kapernaum, jy het al die plekjes, die plek vir die bergpredikasie, al die plekke is rondom die see van Galilea, en dis waar Jesus sy bediening gevolg het. Nou, ek gaan nie in die detail in die archeologie, wil ek sê, en wat noem jy dit nou, die archeologie en die en wat noem jy nog, daai ding ingaan oor waar allemaal gestationeerd is, jy kan gekryf die kaart van Israel, en kan jy mooi sien, wat die plek is dit rondom die see van Galilea. En Jesus' bediening het baie daar rondom behels. En Jesus self was een Galileer gewees, en as ons gaan kyk na hulle traditie oor hoe hulle 'n bruilof gevier het. Nou, dan moet julle onthou, ek wil vir julle sê, as jy eindtyd gebeure wil verstaan, of as jy die Bybel wil verstaan, moet jy ook het verstaan uit 'n perspektief uit van die Joodse kultuur. Nou, ek sê nie, jy moet teruggaan na jou Hebreë roots toe nie, ek sê nie, ons is Jode nie, ek sê nie, ons moet die gebruike nakom en die goeders, want dis wat daar ook geteach word, mense wil ons nou weer terugval in die Hebreë roots, dit is nie so nie. Maar om te verstaan wat Jesus van gepraat het, as ek met julle praat, oor Suid-Afrikaanse trouwe. Hoe ken ons 'n traditionele boere trouwe? Dis in 'n skuur waar gebraai word, met 'n skaap op die spit, en 'n lekker slaaie, en 'n boereorkes, en meel op die vloer, en 'n lekker sakkie, jy weet daarby. Dis hoe ons 'n boere trouwe ken. Nee, dis 'n traditionele boere trouwe. As ek dit so genoem. Nou, as ek nou vir 'n Jood moet beskryf, hoe werk 'n boere trou? Hulle gaan nie 'n klou hê wat ons doen nie. Hulle gaan dink, kyk, hierdie klomp ouens is heeltemal, wat draai hulle so nie rond en maak stop, hulle waar, hoe gooi hulle die meel op die vloer? Wat is meel? Hulle ken nie mieliepap nie. Jy verstaan wat ek jou sê. En net so ook, as ek nou met jou moet kom praat oor 'n Zulu troue, verstaan jy 'n Zulu troue, hoe 'n Zulu troue werk? Met al hulle tradities en al hulle, hoekom moet hulle die koeie slag en hoekom moet hulle al die type goeders doen? Jy gaan vir sê nie, want hoekom, jy is nie een Zulu nie. Nou, ons verstaan ons kultuur. Nou, net so ook met Jesus. Hy was een Galileer, en as hy met hulle gepraat het, sou hy ook met hulle gepraat het op 'n manier dat hulle sou verstaan het, en hy sou met hulle verduidelik het van sekere dinge, op dinge wat hulle dadelijk van sou gesnap het, maar kyk hier, so dit is waarvan hy praat. En so het hy gepraat oor sy wederkoms, oor die wegraping onder andere, en hy het vergelyk met 'n Joodse bruilof reg deur die skrif. En daai Galileërs het geweet presies waarvan hy praat. Want die simboliek waarvan hy, wat hy gebruik het, was hulle traditie. Hy het vergelyk en hy gesê, oké, dit maak sens, ons verstaan. So, want Jesus sê vir hulle, die koninkryk van God is soos. En hy geef hulle 'n voorbeeld. En hulle het presies verstaan wat hy sê, omrede hy het 'n vergelyking gebruik met iets wat hulle verstaan. En so kom hy ook met 'n Joodse bruilof. Nou, ek wil gaan kyk, het Jesus self oor die wegraping gepraat, en dis waar ek vandag wil praat, en ek wil hê, jy moet gaan kyk bietjie na Jesus se eie woorde, waar Jesus gesê, hy gaan ek so op, en as ons dan kyk na Jesus, en hy het gepraat van die wegraping, dan wil ek vir jou sê, as jy nie die wegraping in jou teologie het nie, is jy besig met 'n verkeerde Jesus. Maak het nou sens, hoekom ek dit sê? Nou goed, kom ons gaan kyk na die traditionele Galileese huweliksverbond of sluiting van 'n huwelik. Daar is 'n bruidjie en daar is 'n bruidegom. Hierdie Joodse seun of jongman wil nou trou met 'n Joodse meisie, met 'n Galileese meisie.
Hy gaan na sy pa toe en hy sê vir sy pa, pa, ek het vir klein Sunny ontmoet. En Sunny is die vrou wat ek mee wil trou. En ek wil haar hê as my vrou. Nou sê die pa vir hom, dis goed, ons moet nou met haar familie gaan onderhandel. Nou, baie die oosterse kulture, het hulle die kulture, selfs in ons swart kulture, om die bruid te koop. Nou, dis wat gebeur in die Galileese huwelik. Die man koop nie sy bruid nie. Maar hulle betaal 'n bruidskat. Nou, die bruidskat waar hulle ooreenkom, is die pa gee aan die seun die bruidskat, die dowry wat hulle ook al moet betaal, hulle noem die dowry wat hulle moet betaal. En daardie bruidskap word aan die bruid se ouers betaal, meer eintlik as 'n versekeringsfonds. Indien die bruidegom dan nou sou doodgaan of iets sou gebeur en hy kan nie meer vir sy bruid sorg nie, dan het haar pa die fondse en alles om verder vir die res van haar lewe na haar om te sien. Dit is eintlik wat in die Galileese kultuur die is met die bruidskat. So dit gaan nie, hy koop nie sy bruid nie. Dis die, in hulle kultuur is dit meer 'n kultuur van dis 'n versekeringsfonds. Wat hy aan die pa gee om te sê ek gaan jou dogter uit jou huis uitvat, ek gaan met haar trou, ek gaan vir haar sorg en alles, maar as ek nie meer die dag vir haar kan sorg nie, daar sou is genoeg finansies om na haar om te sien. OK. Nou, hy betaal dan dus die bruidskat as versekering. Nou, hulle kom nou ooreen, die pa gaan saam met die seun en hulle gaan na die ouers toe en hulle kom ooreen oor die bruidskat. En dan gee die pa aan die seun die bruidskat en hy betaal dit aan die bruid se pa. So hy koop basies, ek wil sê hy koop die, hy verseker die bruid se lewe deur die bruidskat. Wat het Jesus aan die kruis gedoen? Jesus het aan die kruis met sy bloed betaal. Maar nou kom ons by die ander punt. Wanneer hulle dan ooreengekom het en hy die bruidskat betaal, dan kom hulle by die ketuba, hulle noem die ketuba. Dit is basies amper wat ons nagmaal sou gebruik, maar dan kom hulle met 'n beker wyn. En die bruidegom offer aan die bruid 'n beker met die wyn. En die bruid het hier, en dis nie soos in die ander oosterse kulture waar die bruid nie 'n sê het nie. Waar kyk as ons in die moslems koop hulle die bruid en whatever en sy moet maar net shut up en sy moet maar trou, sy het nie 'n sê nie. Maar in hierdie die Galileese huwelik het die bruid 'n sê. Die bruidegom kom dan na die bruid toe en hy offer aan haar die wyn. En hy gee aan haar die wyn en sy het 'n keuse, sy vat die beker by hom en sy het 'n keuse of sy dit gaan aanvaar of nie. Wanneer die bruid dan die ketuba drink, die wyn drink, beteken dit sy aanvaar die bruidskat en die offer van die bruidegom. En sodoende sê sy aan hom, ek aanvaar dit en ek verbind my aan jou. Nou kom ons gaan kyk gou wat het Jesus gedoen aan die kruis. God die Vader gee aan sy seun die bruidskat om die bruid meer te verseker. Wat het hy gedoen? Hy het met sy bloed betaal om die bruid se lewe te verseker tot aan die einde. En hy kom en dan gee hy, maar die bruid het 'n keuse of sy daardie offer gaan aanneem. Hy offer aan ons sy liggaam. Hy kom by die nagmaal, by die laaste avondmaal en hy sê, dit is my bloed in 'n nuwe testament wat ek vir julle gee. Wat is 'n testament? Dis 'n verbond. Dis 'n verbondsluiting. So hy kom na die bruid en hy sê, ek sluit met jou 'n verbond. Die oomblik wanneer die bruid daardie wyn drink, sluit sy daardie verbond. Dan sê sy vir hom, ek aanvaar jou bruidskat, ek aanvaar jou offer en ek behoort nou aan jou. My lewe is verseker deur jou. As die bruid dit nie aanvaar nie, is daar geen huwelik nie en is daar geen verloving nie en is daar geen huwelik nie. En dan is daar geen verhouding tussen die bruidegom en die bruid nie.
En die oomblik wanneer nou, gaan het julle blijven. Maar gaan vir my oop daar Matteus 26, terwijl jy nou bezig is, Matteus 26. Die oomblik wanneer die bruid nou daar die wijn gedrink het, en sy die wijn geneem en sy het basis met hom die verbond gesluit, dan sê die bruidegom hierdie volgende woorde. Nou moet julle mooi, voordat julle nou lees, kyk nou hierso. Die bruidegom sê dan vir sy bruid, dis die traditie, sê vir sy bruid hierdie volgende woorde. Ek sal van nou af, want hy vat die beker by haar terug, nooit weer van die vrug van hierdie wijnstok drink nie, tot op daardie dag wanneer ek het met jou niet sal drink in die huis van my vader. Nou sê hy, die bruidegom sê dit vir sy bruid, ek sal nie weer van hierdie vrug van die wijnstok drink, so hy gaan nie weer van die gaan nie weer wijn drink nie. Hy sê vir haar, totdat ek en jy dit saam sal drink in die huis van my vader. Jesus kom in Matteus 26 vers 29 en hy sê vir sy disciples, nadat hy vir hulle die nagmaal bedien het, maar ek sê vir julle, ek sal van nou af nooit meer van hierdie vrug van die wijnstok drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek het met julle niet sal drink in die koninkryk van my vader. Wat het Jesus hier gedoen? Hy het eindelijk vir die disciples gesê, ek en julle is nou verbind aan mekaar deur 'n verbond. Om daar die woorde te gespreek het. Want wanneer hy weer die beker sal drink, sal wees saam met sy bruid in by die bruiloftsfees. En hier sê, was Jesus se woorde en hy sê dit dieselfde, precies dieselfde woorde aan sy disciples by die nagmaal. So wat het hy gedoen? Hy het aan hulle, toe die disciples daar die woorde hoor, toe hoor hulle wat? Troue. Hulle hoor troue. Want dit was die traditie wat hulle gespreek het tydens die huweliksluiting, die verbondsluiting. En hier kom Jesus te gebruik hy selfe woorde en hy sê dit vir sy bruid. Dan, nadat dit plaasgevind het en hy daardie woorde gespreek, sou 'n jaar verloop het waar die bruidegom dan 'n plek moes gaan voorberei by sy vader se huis. Nou, hoekom het ook so lang gevat het, in daardie tyd moes die bruid haar gereed gemaak het en sy diensmeisies gehad wat haar gehelp het, wat ook maagde was, en hulle moes haar gehelp het om in daardie tyd basis haar bruiloftskleed, haar trourok te gemaak het. Nou, vir ons mense van daardie tyd besef nie eintlik die erns van die saak nie, want in ons tyd as jy gaan in 'n winkel en na 'n kleremaker toe, hulle maak vinnig jou rok en is verby. Maar in hulle tyd was het anders te gewees. Onthou, dit was 2000 jaar terug. Daar was nie 'n Edgars of 'n Pep Stores nie. Daar, hulle moes afhankelijk gewees het van mense wat gereis het en van mense wat trading gedoen het, wat handel gedryf het van ander lande af. So, dit sou 'n lang proses gewees het vir haar om haar bruidskleed te maak, sou nogal tyd gevat het, want daar is sekere materiale wat hulle moes gebruik het, en sekere type goeders, en daar was nie altyd beskikbaar gewees nie. So daarom sou hulle gewag het, en, want hulle moes die regte goed gekry het, om die bruiloftskleed reg te maak. Intussen tyd, en die meisjes het haar gehelp om dit te doen. So sy hulle die jaar tyd gehad om dit dan nou af te handel. So dit was eintlik 'n saak van dringendheid. Partykeer sal daar maande verby gaan, waar daar geen handel gedry was nie. Waar die bruid moes gewag het tot op nuwe goeders om te gekom het. En so kon sy haar bruiloftskleed reg gemaak het. Dan intussen tyd, en so dit was die bruid se mission. Die bruid se mission was in daai tyd, waar die bruidegom weg is, sy moes haar trourok versier en haar trourok reg maak. Dit was haar mission gewees. Dit was haar enigste doel gewees. Nou kan jy verstaan hoe dit so lank gevat het. Nou, intussen tyd, moes die bruidegom by sy vader se huis 'n huis gaan aanbou het, 'n bruidskamer gaan aanbou het vir sy bruid. En hy moes die bruiloftsfees gaan voorberei, hy moes die bruiloft gaan voorberei. Hy moes alles in gereedheid gekry het vir die bruid. Want dit is 'n storie van eer hierdie.
want die bruid wordt nou in een nieuwe familie ingebring, en die naam wat hulle dra is belangrijk, so dit moes netjies gewees het. Hy sou dan vir die tydperk weggegaan het, maar dan het hy ook aan die bruid die belofte gegee, en gesê, kyk, ek gaan weer terugkom vir jou. Nou kom ons daar so in Johannes hoofstuk 14, waar ons hierdie bekende woorde gaan lees, wat julle allemaal baie goed sal ken. Hoor Jesus' woorde in Johannes hoofstuk 14. En onthou wat hy gesê het van, ons sal weer opnieuw druk in die huis van my, Vader, die Koninkryk van God. Nee, nou hoor hy so wat sê daar so vers 2 in Johannes 14. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek bereid, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Nou daardie woordjie neem, is die woord paralambane, en hierdie is baie belangrik, wat hy ook nie hiervan gesê het. Die woord paralambane beteken, ek gaan jou oplig, ek gaan jou optel, ek gaan jou wegvat. Ok, nou onthou dit nou, ons gaan nou weer daarby kom. So hier kom en hy sê, ek gaan vir jou plek voorbereid, hy sê, en as ek gegaan en vir jou plek bereid, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Hoor nou mooi. Die mense wat die wegraping stry, sê, ons gaan nie terug, ons gaan nie saam met Jesus terugkom, whatever. Maar as jy gegaan, moet jy een of ander tyd weer terugkom. Ne? Maar die punt van die saak bestaan, hulle wat het sê, Jesus kom met een keer terug. Jesus sê nie hierso, hy gaan na ons toe terugkom nie. Hy sê, ek gaan julle kom haal, sodat julle ook kan wees waar ek is. So waar is Jesus? Hy is in die hemel. En hy gee vir ons een belofte, nou kan Jesus lieg. Bly by die eenvoud van die woord. Hy het gesê, hy gaan ons kom haal. Ons gaan wees waar hy is, hy gaan ons kom haal. Nou, in die tyd berei die bruid nou voor, maar niemand het geweet wanneer die bruilof sou plaasvind nie. Want hoe hulle gewerk het om rede die pa die bruidskat betaal het, en om rede wanneer die offer het vanuit die vader gegaan, en wat het waaruit het Jesus offer gekom? Uit God uit. Na? Hy is uit God uit gebore en vlees geword. Die offer het uit die vader uit gegaan, omdat die offer uit die vader uit gegaan het, het die vader die seggenskap oor wanneer die bruilof moet plaasvind. So niemand het geweet wanneer die troue sou plaasvind nie. Want die vader het die ooreenkoms gemaak, die vader het die reëlings getref, hy het die voorwaardes gestel, hy en hy het die bruidskat betaal, en daarom, en hy het die onderhandelinge gedoen, en daarom is het die vader se reg gewees, om dan nou te sê wanneer die huwelik moes plaasvind, wanneer die bruilof moes plaasvind. Nou kom Jesus in Matteus 24, jylle is daar in Matteus 24, en hy sê daar in vers 36, Matteus 24 vers 36, maar van die dag, en die uur, weet niemand nie, ook die engele van die hemel nie, maar net my vader alleen. Sou hulle verstaan het wat hy vir hulle gesê het, want hulle was Galileërs, hulle verstaan hulle huwelik, seremonie. Jesus het al sy hele koms al vir hulle aan hulle verduidelik. Hulle weet het gaan oor trou. Onthou, ek vraag die vraag, waarom moet daar een wegraping wees? En wat is die antwoord al so ver dat julle kan hoor? Bruilof. Maak het sin? Waarom moet daar een wegraping wees? Wat het Jesus sê? Bruilof. Punt nummer 1, bruilof. Nou goed. So Jesus sê, van die dag en die uur weet niemand nie, maar net my vader alleen. Nou kry ons baie mense wat vir datums bepaal. Wanneer, en hulle wil nou sê, maar dis die dag, die wegraping gaan daai plaas. Dit is nie vir die mens om dit te weet nie. Geen mens weet, nie eers Jesus sê self hier, nie eers ek weet, nie eers die engele weet, wanneer het gaan plaas, want om rede God moet besluit. Nou wat gebeur is, die seun sal nou die huis gebouw het, die bruidskamer aangebouw het, hy sou die feest voorbereid het, die bruilof voorbereid het, die lekker eetgoed, die alles sou voorbereid gewees het, en dan sou hy vir sy pa kom sê, pa, alles is in gereedheid. Die pa sou dan inspeksie gaan doen het, as die huis in orde was, en alles was in orde,
sy het vir hom gesê, goed, ek sal vir jou sê, wanneer jy jou bruid kan gaan haal. En dan moes die seun gewag het, saam met sy strooijonkers, as ek het so kan noem. Hy het ook net soos wat die bruid meisies gehad het om haar te help, het die bruidegom ook strooijonkers om hom te help. Nou wag, nou kom ons kyk Jesus en die engele, wat hy gesê, hy sal die engele uitstuur om te versaam. Ok, dis, ek harde myself een bykie vooruit hierso. Nou, wanneer die huis dan in gereedheid gebring was, en alles was in gereedheid, ek wil vir jou sê, kan jy die opgewondenheid van die bruidegom imagine? Kan jy die opgewondenheid in sy hart beleef het? Alles is reg, binnenkort gaan ek my bruid al. Kan jy verstaan, ek wil vir jou vrouwe van manne wat al lang getrouwd is gaan sê, ja, ek onthou dit is vaag weg. Maar, jou opgewondenheid om jou bruid te ontmoet daar die dag, jou opgewondenheid van, ja, dan kan jy self die opwinding dink aan die bruid. Die opwinding van die bruid, en die opwinding van die bruid, dit is, ek kan nie meer wacht nie. Wanneer gaan het gebeur? Pa, wil jy nie nou besluit dat ek al kan gaan haal nie, man? Maar weet julle wat sy hartseer woorde, as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind? Want hierdie bruidegom weet nie of sy bruid nou reg nie. Hy weet, wacht sy nog vir my nie. Het sy nie al tussentijd aan 'n man gevat nie. Is sy nog, want onthou, hulle het mekaar nie gesien nie. Wacht sy nog vir my. Is sy al in gereedheid, hierdie tyd het verloop, ek het al die moeite gedoen, ek is so opgewonde om my bruid by my te hê. Kan jy Jesus se opwinding bietjie dink, hoe opgewonde moet Jesus wees? Om sy bruid te kom haal. Jy dink ons is opgewonde vir die komst van Jesus. Maar hy moet waag. Nou, die traditie was gewees, die huwelik het plaasgevind gewoonlik in die middel van die nacht. Dis gewoonlik wanneer die feest sou begin het, was in die middel van die nacht. En allemaal wat genooi was vir die bruilof, moes gereed gemaak gewees het vir die bruilof. So allemaal wat genooi was, het geweet, kyk, die bruidegom gaan eerder van haar tyd kom. Want die tyd het verloop, die alles het gegaan, ons sien die dinge, eerder van haar tyd met die bruidegom nou kom. So allemaal moes gereed gewees het. Nou. En dit is diezelfde met die bruid. Die bruid moes nou ook gereed gemaakt, en nou is die huis is al voltooi en alles, sy weet nie hoe ver het is nie, die bruidegom weet nie wanneer hy gaan kom haal nie, maar die bruid weet ook nie, nou is al bruilofskleed voltooi, sy het geweet, kyk, ons is nou nabij, en wat nou moes gebeur het, elke nacht moes sy gereed gewees het, sy moes al bruidskleed gedraad, sy moes gereed gewees het, want daar die bruilof so plaas van enige oomblik in die middel van die nacht, en hulle niemand geweet wanneer het sou gebeur het nie, en sy moes gereed gewees het, en daarom moes hulle allemaal altyd olie in hulle lampe gehad het. Hulle moes olie in die lampies gehad het, en om gereed te wees, want hulle moes dan, die bruid moes na die bruidegom sy huis toe vertrek het, in die middel van die nacht. Kan jy verstaan, hoe moes hulle lampies gehad? Wat sê die Here vir ons, ook in die woord? Give me oil in my lamp, keep me burning, burning, burning. Ok, ek gaan met die volgende lees, ek met ons praat bykie oor die 10 maagde. Want dan gaan dit ook veel meer sin maak. Want dit sluit ook daarby aan. Daar moes olie in die lampe gewees het, want die olie is een teken van die Heilige Gees in ons levens. Nee. Nou, wanneer die Vader een aand wakker word, en hy besluit, is nou tyd, in die middel van die nacht, is nou tyd vir die bruidegom sy bruid te gaan haal, sou die bruidegom wakker maak, en hy sou vir hom sê, word wakker, gaan haal jou bruid. Kan jy daai opgewondenheid van die bruidegom dan dink? Hy het nog lekker in droom van sy bruidjie, en miskien word hy wakker gemaakt as die pa sê vir hom gaan haal. En dan sou hy opgespring het, hy sou 'n bassein, 'n shofar gevat het, en hy strooijonkers saam met hom gestaan het, en dan was het makietie. Hulle sou, nou almal sê altyd, daar is die tisie van, Jesus kom soos 'n dief in die nacht, niemand gaan weet, niemand gaan weg, en sê, nee, nie met die bruilof van die lam nie, daar was die ding van skelm nie. Daai oomblik wanneer hy sy bruid gaan haal, en daar die bruid moet gereed wees, so dat hy shofar blaas, kan jy jouself imagine in die middel van die nacht, dan blaas die bassine en hulle maak makietie, en hulle sê, die bruidegom is op pad.
En hulle sal groot lawaai gemaak en dan gaan hulle op pad naar die bruidse huis toe. En dan moest die bruid gereed gewees het, die lampie moest vol olie wees. En die bruid en die dienstmeisjes moest reg wees, want kyk, nou gaat hulle hardloop. Die dienstmeisjes wat nie genoeg olie en lampies gehad het nie, hey, sorry, julle bly achter. En hulle sou allemaal bij elkaar gekomen en dan sou hulle daar by die bruidse huis aangekom het. Kan jy self jouself imagine, hier staan die bruidegom voor sy bruidse huis. Nou in die venster sou 'n lampie gewees het met olie wat gebrand het, wat gewys het. Sy is waaksaam, sy is wakker, sy is reg om te gaan. Laat jou lig so skyn vir die wêreld, né? Dan kan jy vir jouself imagine, dan ontmoet sy haar bruidegom vir die eerste keer in 'n jaar. Kan jy vir jouself imagine, die bruidegom staan daar op getooi in sy bruidspak. Die bruid staan daar getooi in haar spierwit bruidskleed. Kan jy daai gesig indink in die middel van die nag? En so kan allemaal wat daar nou gereed is, wat genooi is dat die bruidegom is gereedheid, mag hierdie prosesie volg. Hulle mag dan nou die prosesie volg. Die wat nie reg is vir die, hulle kan nie saamgaan nie. As hy nie gedres was nie, sorry. Dan, hier kom nou 'n awesome ding. Dan sou die bruid, hulle sou die bruid, sou nie geloop het na die bruidegom se huis toe nie. Hulle het soos 'n troon, soos 'n draagbaar gebring. En die bruid sou dan opgelaai geword het. Hulle sou haar opgelig het van die grond af. En hulle sou haar gedra het na die bruidskamer toe. Wat het Jesus gesê? 1 Tessalonisense 4, hoor nou hierso. En dis die bekendste gedeelte wat praat oor die wegraping. Nou gaan hierdie goed as veel baie sens maak. Hoor eens wat sê, hy sê, want ons glo dat Jesus, gaan hy sê, want dit sê ons vir julle dat die woord van die Here, dat die wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenes genaamd, die sal voorwees. En nou praat hy in 1 Tessalonisense 4 vers, vanaf vers 16 sê, want die Here self sal van die hemel neerdaal, met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, en met die geklank van die basuin van God. Nou ek het net al die ding vir julle gespeel. Kan jy jouself imagine, in die middel van die dag, seun, gaan haal jou bruid, en jy lê nog so lekker en slaap, jy wag vir jou bruidegom. Die bruidegom is op pad! Die bruidegom is op pad! Die bruidegom is op pad! Maak gereed, hy is op pad! Allemaal wat gereed is, die bruidegom is op pad, hy het gekom. Kan jy imagine, spring die bruid op. Sy spring, sy staan nie op, sy spring op. Sy het haar lampie, sy maar, die meisie spring net so hoog. Kom, die bruidegom is hier. En hulle kom die bruidegom tegemoet. En hulle laai die bruid op die draagbaar. En sy word opgelig. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word. Nou onthou julle, ek het julle net gesê van Paralambano. Ek sal julle kom neem, ek sal julle oplig, ek sal julle optel. Om julle te vat waar ek is. Wow. Maar Henko, Jesus het nooit van die wegraping gepraat nie. Waar staan die wegraping in die Bybel? Dan, allemaal wat in gereedheid was, het versamel in die prosesie, het opbeweeg na die Vaderse huis. Allemaal wat nie gekleed was nie, allemaal wat nie reg was nie welkom by die bruilof nie. Hulle het ingegaan en die deur is gesluit. Vir 'n tydperk van 7 dae, waar die huwelik voltrek was, en dan sou hulle na 7 dae weer verskyn het, die bruid en die bruidegom, en hulle sou teruggekeer het na almal toe. Nou kom ons in Openbaring 19 vers 5 en vers 6. Kom ek lees vir julle vers 6.
En ek het iets gehoor soos die stem van een groot menigte, soos die geluid van baie waters, en soos die geluid van sterk donderslag wat sê, halleluja, want die Heere God die Almagtige het die koningskap aanvaar, laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlijkheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak, en aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fijn linne, want die fijn linne is die regverdige dade van die heiliges. En in Openbaring 19 vanaf vers 11, en toe het ek die hemel geopend gesien, en daar was een wit paard, en hy wat daarop sit, word genoem getrouw en waarachtig, en hy oordeel en voer oorlog en gerechtigheid, en sy oë was soos een vuurvlam, en op sy hoof was baie kroone, en hy het een naam wat geskryf is, wat niemand ken nie behalwe hy self, en hy was bekleed met een kleed wat in bloed gedoop was, en sy naam is die woord van God. En die leers in die hemel het hom gevolg op wit paarde bekleed, met wit en rein fijn linne. En hier kom hulle dan terug vanaf die bruid, die bruilof. Waarom moet daar een wegraping wees? Want daar moet een bruilof van die lam plaasvind. As jy glo in die wegraping en die einde van die verdrukking of al die goeders, kom ons gaan kyk wat gebeur. Vir die wat agtergebly het, wat nie in die bruidskamer was nie, vir hulle was het een tyd van hartseer, het was vir hulle een tyd van spyt, het was een tyd van swaar, het was een tyd van dit, want die oorvloed was in die bruidskamer gewees. Jy sien die bruilof, die wegraping moet plaasvind, van daar moet die bruilof wees. As jy die wegraping plaas in die einde van die verdrukking, waar is die bruilof van die lam? As jy die plaas in die middel van die verdrukking, waar is die bruilof van die lam? Die bruid word juist weggeneem, sodat sy nie hoef te suffer soos die ander nie. So in 7 dae word die huwelik dan voltrek. Nou gaan ons terugkyk na Jesus se eerste wonderwerk wat hy gedoen het op die aarde. Interessant dat hy het gedoen het op 'n bruilof. En is interessant dat hy water in wyn verander het op 'n bruilof in Kana, wat hy sy bediening gewys het. Ek het baie jare terug het ek 'n boodskap gedoen oor die bloed in die bruilof in Kana. Julle moet dit 'n bietjie gaan kyk oor die bloed in die bruilof in Kana. Toe ek ook gepraat oor almal wat gesê, maar Jesus het water en wyn verander drank, wil ons drank verdedig. Ek het eintlik al gepreek oor drank. Maar gaan luister 'n bietjie na die boodskap, want ek het daar gaan beskryf wat was die geestelike betekenis van Jesus se eerste wonderwerk wat hy op die aarde gedoen het. Nou, weer eens kom ek terug na die punt toe van die begin, wat ek gesê het is, meeste mense is so gepla oor wanneer die wegraping gaan plaasvind, dat hulle Jesus die hele punt mis. Sy woorde wat hy sê, dat net die Vader alleen weet. Jesus sê eigenlijk vir ons, julle is nie veronderstel om te weet en om te kyk wanneer dit gaan plaasvind nie. Julle is veronderstel om reg te maak daarvoor. Jy is veronderstel om in gereedheid te kom vir daardie dag. Jy is nie veronderstel om te wag dat die huwelik, dat die bruilof moet aanbreek. Jy is veronderstel om reg te maak vir die bruilof. Jy moet in voorbereiding kom vir daardie dag. Moenie fokus op die tekens nie, maar jy moet gereed wees vir die koms van die bruidegom. En daarom wil ek vandag 'n uitroep doen aan alle pastore, aan alle kerke, aan alle mense daar buite. Hou op fokus op wanneer die wegraping gaan plaasvind. En kom in lyn met om te sê, maar ek kom in gereedheid. Weet jy, ek wil vir jou sê, die wegraping is so naby. Dit is so naby, dat ek wil amper vir jou sê, dit is amper te laat om reg te kom. Kom reg terwyl ek kan, jy het nog tyd oor. Kom in gereedheid. Want die bassein blaas op 'n tyd, op 'n uur, wat niemand weet nie. Hy sê vir ons baie duidelik in die woord vir ons, daar is in 1 Tessalonisense hoofstuk 5. Vir ons baie duidelik, 1 Tessalonisense 5. Maar julle broeders is nie in die duisternis, dat die dag julle soos 'n dief sou oorval nie. Julle is allemaal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nacht of van die duisternis nie. Want dan nou, hy kom wanneer dit nacht is. Wat gebeur in die nacht? Baie mense slaap, maar die bruid wag. Die bruid is in gereedheid. Die bruid wag vir haar bruidegom, maybe today. Miskien vandag. Miskien is vanavond die aand. Ek is gereed.
terwijl de rest van die wereld slaap. Is die bruid wakker. Sy slaap dalk, jy weet, soos in die land, maar bedoelende van, sy is in gereedheid. Sy is waakzaam. Sy luister, sy slaap lig. Sy luister vir daai, ek bedoel nie van hulle bly, julle verstaan dat ek probeer sê daar deur. Ek probeer fysisch te praat, natuurlijk slaap een mens, maar ek praat nie van een fysische slaapje nie. Ek praat van geestelik. Hulle moet wakker wees, hulle moet waakzaam wees, hulle moet luister naar die bassin. Ek weet nie of julle al so geslaap het, jy rus, jy is daar, jy wacht. Maar jy is nie heeltemal in die droomland, jy is nog steeds bewust van alles wat om jou aangaan. Maar jy is gereed. Weet jy wat, vandag is allemaal so behep. Ag man, hoe kom jy die wegraping nog die plaatsen vind nie? Waar is die wegraping? Hoe kom dit nog, kyk nou in die tekens, man, ach, dit moest al gebeur het, ach. Baie stories, ach, daar gaan die wegraping wees, dit. So gaat hulle aan. Ek glo nie meer in die wegraping. Weet jy hoeveel mense glo nie meer in die wegraping? Baie. Want hulle mis een ding. Waarom moet daar een wegraping wees? Moet nie uitkyk vir wanneer dit gebeur nie. Wees gereed vir die dag, want dit moet plaasvind, want Jezus kom vir die bruilof. Nou kom ons in Petrus, en hy gaan afsluit met die gedeelte. En nou gaan julle verstaan, want Jezus het met sy disciples gepraat. Hulle was Galileese manne. Al die dinge wat Jezus gesê het, al die verse wat hy vir hulle gegee het, alles wat hy gesê het, kan ons vanmorgen sien, maar Jezus het gepraat van die wegraping, en hy het vergelyk met die bruilof. Hy het vergelyk met een traditionele Galileese bruilof. En hy het precies verstaan wat hy sê. En Petrus, wat een van sy disciples was, wat precies verstaan het wat hy sê, skryf in 2 Petrus 3 die volgende woorde. En ons lees daar vanaf vers 3. 2 Petrus 3 vanaf vers 3. Dit moet julle veral weet, dat daar aan die einde van die dag spotters sal kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos het was van die begin van die skepping af. Want moedswillig vergeet hulle, dat daar van lang af hemel was en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het, deur die woord van God. Hy sê vir hulle, hulle mis Godse plan vir die redding. Hulle mis, so ek vra, wat is die doel van die wegraping? God het die wegraping ingestel om 'n volk vir sy naam aan te neem. God se die doel van die wegraping en van die bruid is om die bruid te red, is om die bruid weg te neem uit die aarde uit na hom toe. Dis God se plan. Hy sê waardeur die toenmalige veld op die waterstroom vergaan het, maar die teenswoordige hemel en die aarde die selfe woord as skat weggelê en word vir die vuur bewaar die dag van die oordeel en verderf van die goddelose mense. So hier sê hy, God het die plan van die begin af gewys, hoe hy die aarde met Noag was 'n voorbeeld daarvan gewees, met Lot, met Sodom en Gomorra, hy het al die goeie voorbeelde gebruik, hoe hy die sondaars gaan oordeel, hoe hy die ongereddes gaan oordeel. Maar hy sê, dit is hoekom die koms van Jesus daar moet wees, is om hulle na hom toe te vat. Hy sê, maar laat die een ding julle nie ontgaan, die geliefdes, dat die een dag vir die Here soos 1000 jaar is, en 1000 jaar soos een dag. Hy sê, moet nie kyk na die tyd nie. Wees gereed. Die Here vertraag in die belofte, soos sommige het vertraging ag nie. Hy sê, maar hy is langmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. Jy sien, vir die mense wat geslaap het, het daai bassein weer klink soos 'n dief in die nag. Hulle was nie in gereedheid gewees nie, was vir hulle te laat. Hulle kon nie vinnig genoeg regkom nie. Hy sê, waarmee die hemel met die gedruis sal verbygaan, die elemente sal brand en vergaan, en die aarde en die werke daarop sal verbrand, terwyl al die dinge dan vergaan, en danig moet jy nie wees in heilige wandeling godsvrug nie. So hy sê, hy praat by die bruid, en hy sê, kom in gereedheid vir daardie dag. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas. So wat sê hy hier? Julle wat so kyk oor wanneer? Hy sê vir julle moet oplet, kom eerder in gereedheid, as wat julle die dag van God wil verhaas. Julle fokus so op wanneer, dat julle mis oor hoekom. Julle mis oor waarom. Kom eerder in gereedheid.
Want die dag weet niemand nie. Hy sê, die hemel vier sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt, maar het ons verwag volgens sy belofte een nieuwe hemel en nieuwe aarde waarin gerechtigheid woon. Nou, die nieuwe hemel, nieuwe aarde is die blyplek van die bruid. Ons gaan op die nieuwe hemel, nieuwe aarde in die nieuwe Jerusalem woon, maar dit is een lesing op sy eie daai. Sê, daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, kyk te wat sy is, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. En ach, die langmoedigheid van onze Here as saligheid, soos ons geliefde broeder Paulus ook met baie wyse aan hom gegee is aan julle geskryf het, net soos in al die briewe, hy spreek daarin oor hierdie dinge, waarvan sommige swaar is om te verstaan, wat die ongeleerde en onvaste mense verdraai, net soos ander skrifte tot hulle eie verderf. Nadat julle dit vooruit weet, geliefdes, moet julle op julle hoede wees, dat julle nie miskien meegesleer word deur die dwaling van sedelose mense en wegval uit julle eie vastigheid nie. Maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en saligmaker Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe nou, sowel as in die dag tot in ewigheid. Wat sê vir ons hier? Wees gereed. Moenie kyk vir wanneer nie. Wees gereed vir as. Wees gereed vir wanneer, moenie wag vir wanneer nie. Wees gereed vir wanneer. Van die dag en die uur kom, soos 'n dief in die nag. Wanneer jy dink jy is nog ongereed, wanneer jy nog besig is met jou sonde, wanneer jy nog besig is in jou duisternis, wanneer jy nog besig is om Jesus te verwerp. Dan blaas daar die basyn. En slechts hulle wie gereed is, sal saam met hom gaan. My vraag vanmorgen vir jou is, kom ons reverse nou terug, na alles toe. Ons gaan nou in reverse keer. Van die basyn wat blaas, al die type goeders gaan ons nou terug, en ons gaan die voorbereiding, en ons gaan die lampies, en ons gaan reverse nou terug, en ons kom tot aan die begin, waar het alles begin, waar Jesus aan jou hart op en sê, ek wil hê, jy moet my bruid wees. Ek kom vandag na jou toe en ek offer aan jou my bruidskat. Ek kom na jou toe en ek offer jou my bloed van die Nuwe Testament. Ek kom na jou toe en ek vra vir jou, sal jy my offer aanneem? En dit is jou vraag vandag. Wat gaan jy doen met die vraag, gaan jy Jesus se bloed vandag aanneem of gaan jy hom verwerp? En dis 'n keuse wat net jy kan maak. Ek wil jou vanmôre vra, as jou saak met die Here nie reg is nie, kom na Jesus toe. Baie mense weet nie hoe om dit te doen nie. Dis baie eenvoudig. Jy kom in geloof na Jesus toe. Jy sê, Here, ek besef ek is verlore. Ek besef ek het U nagelaat. Ek het teruggeval, ek besef ek het lou geword, ek besef ek is nie gereed vir die koms nie. Jy vra die Here uit jou hart uit vergifnis. Ek kan dit nie vir jou doen nie. Geen mens kan dit vir jou doen nie, jy moet dit self doen. Met jou mond moet jy bely, met jou hart moet jy glo. En die Here sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely, met jou hart glo dat God om die doodheid opgewek het, sal jy gered word. Hy sê vir ons in die woord, kom na my toe, almal wat moeg en belas is, ek sal jou rus gee. Hy sê, al was jy so rooi soos skarlaken, ek sal jou wit was soos wol en soos sneeu. Jy kom met na Jesus toe, met jou hart op jou hande, en jy sê, Here, hier is ek. Maak my U kind, ek aanvaar U offer aan die kruis. Ek aanvaar dit wat U vir my betaal, ek aanvaar daar die bruidskat. Ek wil deel wees van U. En dis ook om Jesus ook die nagmaal ingestel het, wat hy gesê het, en dit is vir my die mooiste woorde in Korintiërs, wat hy skryf, 1 Korintiërs hoofstuk 11, sê hierdie woorde, en dit is vir my so mooi, en dit skryf Paulus nou. En sien nou die vergelyking met die nagmaal, want Jesus stel het in, en hy sê, dit is my lichaam, dit is my bloed, dit is die Nuwe Testament. Hoor, dit skryf Paulus, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, wat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis.
Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nieuwe Testament in my bloed. Doen het so dikwels as jylle daaruit drink, tot my gedagtenis. Kan jylle sien wat hy hier so vir hulle sê? Ek is jylle bruidegom. Kan jylle, as jylle by die huis kom, sal jylle oordink wat ek vanmorgen gesê het, en dan gebruik nagmaal ook saam. As het teken ook, dat jy weer vandag opnuut jou leven ook aan Jesus toevertrouw, as het teken van daar die verbond, wat hy met jou gesluit het as bruid. En jylle daar op die live kan het ook doen. Maar kyk wat sê vers 26, hy sê, want so dikwels, vers 26, want so dikwels as jylle hier die brood eet, en hierdie beker drink, kyk wat sê, verkondig jylle die dood van die Here, die prys, die bruidskat, ne, totdat hy kom. Totdat hy wanneer gaan kom, totdat hy ons gaan kom haal. So wanneer ek en jou kan die nagmaal deel, sê ons eindelijk, Here, ons glo in die wegraping. Ek wil eindelijk vir die mense vra, wat nie in die wegraping glo nie, waarom gebruik jy dan nagmaal? Precies. Want jy verkondig die dood van die Here, totdat hy kom om ons te kom haal. Jy sê, ek is 'n bruid, ek aanvaar jou offer as my bruidegom, om my te kom haal. Kom ons wees in gereedheid. Jy kom met na Jesus toe met jou hart op jou hand. Here Jesus, vanmôre kom ons na U toe. Ons gee aan U die lof en die eer vir daardie hout offer aan houtkruis van Golgotha. Here, vir daardie bloed wat U vir ons geoffer het. Here, vanmôre kom ons as kerk na U toe en ons sê ja, Here, ek sê ja vir U, my God. Ek aanvaar daardie offer. Here, ek aanvaar U bruidskat, Here, en ek plaas my geloof en my vertroue in U vir daardie versekering wat U vir my betaal het aan die kruis, Here, wat my lewe verseker het, Here, en ek kom vanmôre en ek sê, ja, Here, ek gee my lewe vanmôre oor opnuut aan U, my God, ek behoort aan U, en Here, ek wil vra vir, Here, hou my in bewaring, tot die dag wat U my kom haal, en Here, help ons in hierdie tyd, hierdie krag van die Heilige Gees, om in gereedheid te bly, en gereed te wees, vir daar die dag, as daar die basyn gaan blaas, Here, ons weet daar die dag kom, en daar die dag is naby, Here, en ons kom vanmôre, en ek vra, Here, hou ons in bewaring, Here, Here, hou ons in bewaring, vir daar die dag, wat daar die basyn blaas, en Here, U gaan kom op die wolke, en U gaan elkeen se naam uitroep, wat aan U behoort, Here, en ons gaan opgeraap word, saam met U, Here, U woord sê, ons gaan by mekaar gemaakt word, ons gaan U tegemoet gaan, in die wolke, in die lig, Here, en so sal ons altyd saam met U wees, Here, en niks sal ons ooit weer kan skei van U liefde nie. En Here, vanmôre wil ek bid, dat hierdie woord vanmôre op vrugbare harte sal val. Ek wil vanmôre bid, Here, dat mense in gereedheid sal kom, vir daar die dag. Ek wil bid, Here, dat mense vanmôre op net hulle hart en lewe vir U sal oorgee, Here. Het is al weet, Here, U kom, U is op pad, U het gesê en die woord is die waarheid, Here, en ek wil vanmôre bid, dat elkeen wat nie gereed is nie, vanmôre sal gereed maak. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy het vanmôre tyd, jy het vanmôre kans, om Jesus se naam aan te roep. Jy het vanmôre die geleentheid nog, terwyl jy hier sit, terwyl jy nog asemhaal, terwyl Jesus vertoef om te kom, om te sê, Here, ek kom terug na U toe. Moenie laat hierdie kans verby gaan nie. Jy het vanmôre gehoor, so spreek die Here. Amen.